Ons skriflesing vir oggend kom uit die boek Hebreërs. Hebreërs 12. Ons weet nie wie die boek geskryf het nie, waarskynlik een van die mense wat goed met Paulus bevriend was of bekend was. Want dieselfde soort goed wat Paulus sê, kom ook in die Hebreërbrief voor. Maar hy gebruik nie Paulus se terme nie. Hy het nie Paulus' woordeskat nie, hy het ander woordeskat. En die kenners sê vir ons dat hierdie Hebreërbrief die beste voorbeeld van kunstprosa is uit die Hellenistiese tydperk. Dis nou die tydperk hier van 2 eeuwe voor Christus tot so 2 eeuwe, 3 eeuwe na Christus. Toe die omgangstaal in die destydse wereld Grieks was. Ongelooflike goeie Grieks wat hy hier gebruik. Nou, gelukkig hoef ons het nie vanoggend in Grieks te lees nie. Maar ons lees net die eerste 3 verse van Hebreërs 12. Terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik. En laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gevestig op Jesus, die begin en die volleinder van die geloof. Terwyl hy van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterkant van die troon van God. Hou hom voor oë wat so vyhandige optrede van die sondaars teen hom verdraai het, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Dis die woord van die Here vanoggend. Ek wil vanoggend aan die hand van hierdie eerste 3 verse van Hebreërs 12 praat oor die vraag, hoe haal ek die eindstreep? Of mens kan ook sê, is 'n resept vir die geloofspad. Hoe haal ek die eindstreep? Die Hebreërskrywer dink daaroor, want hy praat met mense wat moeg geword het om te glo, wat begin wegraak het uit die kerk. Ons ken nou mos sulke mense. En hy wil hulle bemoedig en hy wil hulle aanspoor om tot aan die einde aan te hou. En nou vra hy die vraag, hoe doen jy dit? Hoe bly jy glo? Hoe bly jou geloof vars? Hoe bly jy tot die einde toe na by die Here? En die beeld wat hy gebruik is die van 'n atletiek byeenkoms. Daai tyd was die mense so oor atletiek soos vandag se mense oor rugby en sokker. Heeltemal oor sokker. Ook oor rugby is. Mense het daaroor gepraat. Dit is ook waar die Olimpiese Spele vandaan kom, nê? Dit kom van die Griekse stad Olympus waar daar elke 4 jaar in groot spele gehou is. En in atletiek meegeding is. En dis die prentjie wat hy in sy kop het wanneer hy praat oor die geloof. Hy sê ons is die mense wat hardloop op die baan. Ons is daai atlete. En hy sê om ons sit 'n paviljoen of 'n stadion vol met mense wat ons aanmoedig. Hy praat van die groot skare geloofsgetuies wat om ons is. En daar, in hoofstuk 11 het hy hulle half by die naam genoem, as julle nou hoofstuk 11 van die Hebreërs gaan lees, julle sien, hy noem hulle so een vir een op. Hy sê, hulle is as het ware die mense wat op die paviljoene sit en vir ons aanmoedig om ons best te doen, om alles te gee. En hulle kan het doen, sê, want hulle het alles gegee, hulle het volhard tot die einde, hulle het die geloof behou, en daarom kan hulle vir ons aanmoedig. Toe ek vanoggend weer die preek deurlees, toe dink ek daaraan, julle, dit is hoekom ons in die Bybel nie net die woorde van Jesus het nie. Of die woorde van Handelinge en die verhaal van die vroeë kerk, of die briewe van Paulus,
en die andere brieven niet. Ons het ook een Oud Testament, waarin hierdie verhaal opgeteken is van mensen wat met God en gehoorzaam aan God geleef het, en daarom is het goed dat ons dit lees, dat het ons kan motiveren en bemoedig om aan te hou. Ek is nou met die verhaal van David bezig. Julle, hy het aan my onstuimige lewe gehad, en op die ou eind vraag hy vir homself, maar hoekom het die Here my gekies? Hoe kan ek die man van God wees? Gesalf. Maar sê die profeet vir hom, die Here soek die volmaakte mens, nie, hy soek mense wat hom lief het. Dis die soort goed wat een mens in die Bijbel kry, julle, daarom lees toch, nie net Nieuwe Testament, alhoewel ons nooit moet ophou om die Nieuwe Testament te lees, dis ons nou die verhaal van Jezus, die evangelies, lees dit, verslind dit, maar intussen moet een mens ook die Oud Testamentiese verhale lees, dit geef vir ons hierdie skare van gelowiges wat om die baan sit en vir ons aanmoedig. Amper, ek dink nou sommer aan my ou dae, toe ek nog uit chokkertjie was, en dis atletiek, jylle, dan hardloop jy ons nou net 50 tree, jylle sal nou hoor hoe oud ek is as ek dit sê, maar ons het 50 tree gehardloop, en jy hardloop ons maar altyd so vinnig as jy kan, maar as jou pa langs die baan staan, kyk, dan haal jy alles uit, en dis wat hy sê, ons hardloop nie alleen op die pad van die geloof nie, op die geloofsbaan, en ons het mense om ons, wat ons kan help, wat ons wil bemoedig, en ons moet hulle nie miskyk nie. Dit is ook nie net mense in die Bybel, en dit is ook ons tydgenote, of ons voorgangers, ons ouers, en daar is wat vir ons gehelp het om te glo, maar moet nie jou ore sluit vir hulle aanmoediging nie. Teer daarop, dit kan jou help, sê hy. Maar dan skuif sy oë weg van die atletiekbaan, van die paviljoene, en fokus hy op ons wat hardloop op die baan, en hy noem drie goed wat ons kan help. Hy sê ons moet voorbereid wees, ons moet vasbyt, en ons moet fokus. Is die drie goed? Ek wil nog gesê die drie V's, maar toe dink ek, dit gaan nie werk, die drie F's, nee, die drie F's van die geloof, voorbereid, vasbyt, fokus, dis wat ons nodig het, dis wat hy hier oorskrywe. Die eerste ding wat hy sê is, ons moet voorbereid wees. Kijk, as jy kan nie sommer net gaan hardloop, en dink jy gaan iewers kom nie. Jy moet jou voorbereid vir een wedloop, jy moet oefen. Ek sien die niggie daar op die prentjie, is aan die oefen, maar jylle sal sien, sy is nie een vetie nie, nee. Een vetie kan nie hardloop, jy moet daar extra gewig afskit, as jy wil iewers kom. Jylle die dae, dat sulke dik ouens nog stut kon speel, is ook al verby. Jy kan nêrens kom, as jy oorgewig is, as jy sport oefen, en die geloof, kan jy nie nêrens kom, as jy nie voorbereid is nie, as jy nie die extra kilo's afskit nie. Daar is goed in jou leven wat jou terughou op die geloofspad, dis nie noodwendig sondige goed nie, maar goed wat jou aandag van die geloofspad afhaal. Dit is goed soos mense werk, wat so uit alle proporties kan groei, dat jy nie meer tyd het vir jou verhouding met die Here nie, nie meer tyd het om stilte tyd te hou nie, nie meer tyd het om te slaap nie,
Stefan Joubert het so treffende ding geskryf nou laas week, hy sê ons moet ons wekker stel, nie net om op te staan, maar om te gaan slaap, want as jy slaap, dan gee jy jouself oor aan die Here en sê, Here, my dagprogram was te vol, bestuur jy dit vir my, ek rus nou in jy. Julle, ons werk kan ons terughou op die geloofspad. Dit kan jou geld wees. Jou hele lewe so om geld draai, om meer te kry of om dit wat jy het op te pas of omdat jy kwaad is, omdat jy nie genoeg het nie. Jou geld kan jou so oorheers dat jy nie meer die vreugde van die geloof kan smaak nie. Kan jou vriende wees. Dit kan jou aardse goed wees, wat so swaar begin weeg op jou prioriteitslys, dat jy nie meer vry is om te hardloop. Ons moet elke las van ons afgooi, sê hy. En die sonde wat ons so makkelijk ombring, julle sal sien, daai niggie het nie 'n jas en stewels aan. Jy kan nie met 'n jas en stewels hardloop. Dit gaan jou pootjie, dit gaan jou terughou, dit gaan jou vordering belemmer. En dit is sonde. Sonde wat ons makkelijk, so makkelijk verstrik, sê die vertaling. Sonde kan ons verstrik, ons vastgryp, ons pootjie. Jy kan nie vorder op die geloofspad as daar sonde in jou lewe is wat jy troetel nie. Wat jy koester en wat jy nie wil los. Sonde. Julle weet wat sonde met Adam en Eva gedoen het, nee. Hulle het weggekruip vir God. Dis wat sonde doen. Sonde laat ons wegvlug van God af. Sonde hou ons terug. So sê hy, as jy op die geloofspad met sukses wil meeding, moet jy jou voorberei. Voorbereiding is noodsaaklik. Die tweede ding wat nodig is, is vasbyt. Vasbyt. Hy noem dit hier volharding. Laat ons 'n wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Volharding. Julle ken die verhaal van Hasie en Skilpad? Of kom ons praat nou maar van, julle, ek verraai nou regtig my ouderdom, maar Bruce Fordyce, nie? Onthou julle nog vir hom? Kara, jy sal nie vir hom onthou nie. Bruce Fordyce was een marathon atleet, hy die Comrades hoeveel mal gewen. As hy nou halfpad besluit, ach, ek is nou eers een bietjie moeg, ek gaan nou een bietjie af van die pad af, ek gaan nou eers een bietjie sit en een steikie eet, en so, julle, hy sal nie klaarmaak. Sy spiere sal koud word, en dan sukkel jy om weer aan die gang te kom. Jy moet volhard. Ons moet met deursettingsvermoë hardloop. Wanneer 'n mens dink, ek is nou eers 'n bietjie moeg geglo, ek wil nou eers 'n bietjie ophou, ek het nou genoeg gedoen vir die kerk, ek gaan nou eers 'n bietjie ontspan. Dis die dood in die pot. Dis wanneer jy begin uitsak. Nou maar weer by die kamers te kom, julle weet hoe hulle hardloop in 'n bus, nee. Ons nou een klomp atlete wat saam hardloop, hulle noem het een bus, en dan as een ou uit die bus uitval, hy raak achter, dis wonderlik om te sien hoe trek die bus onder hom uit. In die bus het jy een klomp energie wat jy kry van die ander wat saam met jou op pad is. Ons kan nie bekostig om te gaan rus nie. Ons kan nie bekostig om af te vat in ons geloof nie. Ons moet aanhou. Eers van die baan afgestap het, kom jy nie makkelijk weer daarop nie. Vasbyt, is die tweede punt. Die derde punt is fokus. Jy moet die wedloop wat vir jou voorlui met volharding hardloop, die oog gevestig, gefokus op Jesus. Die begin en die volleinder van die geloof. Jesus is as het ware die wendpaal waarna toe jy moet hardloop. Ek is nou weer terug by my atletiek daar in Weza, wat my pa achter die wendpaal gaan staan.
Dan sê vir my, as jy hardloop, kyk net vir my, hardloop na my toe. Sies of daar was ander oukies wat gehardloop het en hulle paas het aan die kant gestaan en hardloop hulle en dan sien jy hier, hy wil ook na sy pa toe, maar hy al hardloop van die baan af. Jy moet kyk waar jy hardloop. Jy moet jou oog gevestig hou op Jesus, hy is die eindpunt. My broer kom een dag by die huis, is nou al in die hoërskool, en sy fietse handvatsels is helemaal agterste voor, jylle weet mos, een fietse se vurk staan mos nou so half gekrom na vore, maar hy, sê my ander broer van my, het die meisies langs die pad gekyk toe hy huis toe ry in 'n kar vas, en toe buig die vurk heeltemal om, laat die kromming na agter wys, toe moes hy sy handvatsels helemaal omdraai, en met die handvatsels agter sy voor ry, anders kan hy nie ry. As jy nie kyk waar jy ry, dan ry jy waar jy kyk. As jy nie op Jesus fokus in die geloofspad, dan beland jy in allerhande moeilikheid. Hoe het ons in die ou dae gesing van, dat ons dwalig vaak voor starren aansien, wat? Nee, ons sien dwaligte soms vir sterre aan, makkelijk vir sterre aan. As jy nie helder vir die Here Jesus in jou oog het, dan sien jy ander goed raak. En dan ry jy van die pad af. Dan gaan jy sukkel om jou bestemming te bereik. Dit is ons probleem, ons kyk rond, ons sien die verleiding van die sonde, ons val vas in daai goed. Ek is nou met David besig, wat was sy groot probleem? Hy kyk by die balkon af en hy sien 'n meisie bad hierso. Julle, dis was mooi. David, hoekom hou jy aan kyk? Jy van jou oë van die Here af haal, dan begin die verleiding van die wêreld vir jou te swaar weeg, want dis daar, dis altyd om ons, dis altyd besig om mee te ding, om ons aandag, om ons fokus. Moenie wegkyk, moenie omkyk, kyk na Jesus. Hy is die eindpunt van ons geloof. Hy is ook die begin, he. Hy is die een wat ons aan die gang sit. Hy is die een wat saam met ons hart loop. Hy draf. Ek het gesien later toe Bruce, voordat hy nou nie meer kompeterend is om vir die nommer 1 te hardloop nie, het hy mense begelei, hy draf saam met hulle, hy motiveer hulle langs die pad, hy help hulle om die eindpunt te behaal. Hy het al klaar daar wedloop geloop, hy weet wat dit beteken, daarom kan hy mense help. Dis Jesus, hy is saam met ons op die pad, hy moedig ons aan. Kyk na hom, luister na hom, gee hom die kans om jou te help, om jou geloof tot aan die einde toe te motiveer. Jesus is nie net ons wenpaal, hy is ook ons inspirasie, hy is die een wat in ons werk deur sy gees, daarom het hy sy gees vir ons gestuur, nie, om in ons te woon, in ons te werk, om ons te verander. Daai mooi tekst in 2 Korintiërs 3, 18, dat die Heilige Gees ons al hoe meer verander na die beeld van ons Here Jesus. En die skrywer vertel vir ons iets merkwaardig van Jesus. Hy sê, Jesus het self volhard. Hy het self tot die einde toe volg. Daarom kan hy vir ons help. Ons vertaling sê dit nie so mooi duidelik nie, maar in die Grieks is dit baie duidelik, dat
dat diezelfde volharding waartoe ons opgeroep wordt in vers 1, in vers 2 en 3 aan Jezus verbind wordt. Hij sê, Jezus het die kruis verduur, vers 2. Die verduur is diezelfde woord volhard. En die vijandige optreden van sondaars verdra, diezelfde woordje volhard. Jezus is die pad al deur. In Romeine 15 vers 1 tot 6 skryf Paulus wonderlik mooi hieroor, gaan lees het gerus. Hy noem daar vir God die bron van alle standvastigheid, selfe woord, volharding. Die bron van alle standvastigheid en bemoediging. En in 2 Tessalonisense 3 vers 5 sê Paulus, mag die Here julle gedagtes rig op die liefde van God en op die volharding van Christus. Fokus op Jezus. Ons is hier alleen op die baan nie. Die Heer is ook daar, saam met ons. Hy het voor ons gehardloop al. Hy hardloop saam met ons. Hy sal tot aan die einde saam met ons bly hardloop. Ek is by julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld, sê hy vir Jezus. Dit was sy laaste woorde aan sy kerk voor hy hemel toe gevaar het. En mense ingesteldheid het 'n baie groot invloed op jou prestasie. As 'n mens vooraf besluit, ek gaan dit nie maak nie, julle, soos die student wat in februari begin beplan het, dan wat gaan hy doen as hy in die einde van die jaar dop? Ek gee julle een raai, wat het gebeur die eind van die jaar? Hy het gedop. As jy beplan, as jy jou ingesteldheid nie reg is, dan maak jy dit nie. Baie van ons verloor as het ware die geloofstryd voor ons nog regtig begin het, want ons is so hard aan die sikkel met ons geestelike lewe en ons probeer in eie krag. My pa vertel die story, hy was student op Stellenbosch, nou daai tyd het hulle nog met die trein gery, nou ry hy George toe terug vir die vakantie en hy stap van die stasie af huis toe. En hy kry sy ma langs die pad. Sy is op pad en sy stoot haar fiets, maar sy loop vinnig en sy stoot haar fiets. En my pa vra 'n groet nou vir haar en sy sê, maar hoekom stoot maar die fiets so? Sy sê, nee my kind, ek is nou nog 'n paar goedjies om te gaan koop vir die vakantie, want jy kom huis toe en Karel en Francis gaan ook hier wees, so ons gaan lekker eet en ek wil net gou 'n paar goedjies nog nie koop. Hy sê vir haar, mama, hoekom ry maar nie op die fiets nie, hoekom stoot maar? Hy sê, nee my kind, ek is hom heeltemal te haastig om op te klim. Jy sien, as jy nie die ding reg aanpak, dan kom jy nie ver nie. Dan stoot ons die fiets in plek van ry op hom. Dan probeer ons self in plek daarvan om ons energie, ons inspirasie, ons krag van die Here Jesus te kry. Daarom sê die skrywer, fokus op Jesus, dan sal jy in geestelik moeg raak en uitsak nie. Die Here wil nie dat ons alleen aan sukkel nie, daarom het hy 'n skare gegee wat om ons is. Ander gelowiges wat saam met ons hardloop, die Bybel wat ons kan aanmoedig. En hy wil saam met jou en my hardloop. Lekker hardloop. Amen.